Jong, nou is ek vir jou lekker honger, hoor. Maar nou moet ek pas op dat ek nie net lekkertjies eet nie. Eers pap met suiker en melk, dan 'n eier en 'n sny growwe brood saam met 'n glas melk. Hey, en dan moet jy daarom sien hoe groei die spiere van die seuns. Om nie van die mooi rooi wange van die dogters te praat nie. Ja nee, ons moet elke dag ons kos eet. Maar is 'n lekker gesonde kos. Hoe honger word ek nou? Amper net so honger soos ou Wolf die keer toe hy en Jakkals daar op die randjie sit en kyk hoe die vet skapies hier nie baie ver van hulle af wy nie. Ai, Jakkals. My maag skreeu behoorlik van die honger. As ek nou daar tussen daai skape was, sou ek fees gevier het. Maar waarom draf jy nie daar tussen hulle in nie, ou Wolfie? Vra Jakkals. Ai nee, jong. Die skaapwagter sal my sien en verwiller of dalk skiet hy my sommer nog. Wolf, jong. Wie ek dink mos nou aan 'n baie slim plan. Wat is dit, Jakkals? Ek weet van 'n plek waar die vel van 'n skaap wat 'n rukkie gelede dood is, agter 'n hoop klippe lê. As jy die vel oor jou trek, sal niemand ooit dink dat jy 'n wolf is nie. Hulle sal dink dis maar een van die skape. Oukies, en daar gaan die twee. Jakkals die help om die skaapvel oor ou Wolf se lyf te hang. "Jo, maar jy lyk fyn, ou Wolf. Jy lyk nie so 'n skaap," stel Jakkals hom tevrede. Verbeel jou. 'n Wolf met skaapklere, hè? Ha. Maar het lyk tog of die plan werk. Sonder dat die skaapwagter of die skape dit agterkom, glip Wolf, wat nes een van hulle lyk, in die trop in. Kyk net daar. Hy maak kastig of hy wy. Die plan werk, dink Wolf. En hy lek al klaar sy lippe af, maar vandag gaan hy daarom vir hom die beste eetdingetjie uitsoek. Maar die son sak en die skaapwagter begin sy trop aanjag kraal toe. Jakkals wat saggies nader sluip, kan sy oë nie glo nie. Wolf is so waar in die kraal en sonder hy skaapwagter iets agtergekom het. Die skaapwagter maak die hek toe en stap na die boer se huis toe. Maar halfpad draai hy om, want skielik onthou hy die boer het gesê hy kan vir hom 'n vet skaap uitsoek om te slag. Hy kom nader en hy klim op die kraalmuur om vir hom die grootste, vetste skaap uit te soek. Hy kom reguit na jou toe, Wolf, skree Jakkals daar van ver af. Wolf draai vinnig om, gee een haastige kyk terwyl die skaapwagter met 'n vangriem en 'n groot skerp mes nader kom. 'n Bo oor die hek vlieg Wolf. Die skaapvel waai deur die kant toe en Wolf hardloop na die stof toe staan. Die skaapwagter is verskriklik kwaad en Jakkals, ha, hy lê soos hy lag. En dis alles sy skuld dat Wolf amper in die moeilikheid beland het. Verbeel jou, 'n wolf in skaapklere. Nee, maat, nee. Dat help nie om te probeer skelm wees nie. Reg. Lekker julle kossies eet. Soet wees en onthou, praat net die waarheid.